glo jy het ook al by 'n huis se voordeur ingestap en by die huis se voordeur was daar hierdie kapstok gewees. Dit is die stok of die stukkie meublement wat by 'n ingangsportaal staan waarop jy jou baadjie of jou serp of dalk selfs jou hoed kan hang. En in baie huise wanneer jy daar aankom, veral in die Europese huise, ons ken dit nie regtig hier in Suid-Afrika nie, maar in Europese huise wanneer jy daar aankom, dan neem die mense jou baadjie van jou af en dan hang hulle hom op die kapstok. Nou hierdie kapstok het eintlik baie meer betekenis vir my as net 'n plek waar 'n mens jou baadjie ophang. Want in 'n sekere sin spreek dit tot elkeen van ons se identiteit. Nou in die Galasiërbrief skryf Paulus 'n brief vir die gemeente in Galasië en hy spreek allerlei probleme aan wat daar in die gemeente was, net soos wat hy met ander briewe ook gemaak het vir ander gemeentes. En in hierdie spesifieke brief, in die Galasiërbrief, kom ons agter dat een van die probleme in hierdie gemeente was juis die identiteit van die mense wat deel was van die gemeente. Daar was 'n diversiteit van identiteite. Daar was Jode wat die geloof aangeneem het. Met ander woorde, hulle was mense wat al daardie verskillende wette wat in die eerste 5 boeke van die Bybel voorkom, nagekom het. Onder andere die wette, die reinheidswette wat te maak het met wat jy mag eet en wat jy nie mag eet nie. En dan ook die wette rondom die besnydenis. Maar dan was daar ook Grieke gewees. Nou dit was mense wat aanvanklik geglo het in al daardie verskillende gode van die Romeinse Ryk en wat nou die geloof in Jesus Christus aangeneem het. En uit die aard van die saak kan 'n mens jouself amper indink dat daar tussen hierdie twee identiteite konflik ontstaan het. Want vir die een was al hierdie wette belangrik terwyl dit vir die ander glad nie van betekenis of waarde was nie. En asof dit nie alreeds erg genoeg was nie, was daar ook vry mense, mense wat nie slawe was nie, en aan die ander kant was daar ook slawe wat deel was van hierdie gemeente. Daar was mans, sowel as vrouens. En in die eerste eeu het al hierdie identiteite eintlik konflik met mekaar veroorsaak in hierdie gemeente van Galasië. En wat Paulus dan nou uiteindelik doen in Galasiërs 3, die hoofstuk waarop ons vandag fokus, is hy sê eintlik dat die oomblik toe ons in Jesus Christus se voetspore begin loop het. Hoe Paulus dit stel is, die oomblik toe ons in Jesus Christus gedoop is, het ons as het ware al hierdie identiteite gevat en dit op die kapstok by die voordeur gehang. Hy sê, ons het eintlik in 'n nuwe ruimte ingetree waar die ou baadjies wat ons aangetrek het, die baadjie wat sê dat ons Jood is of Griek is, slaaf is of vry is, man is of vrou is, dat ons hierdie baadjies uitgetrek het die oomblik toe ons in Jesus Christus se ruimte ingetree het. En eintlik het ons daardie baadjies op 'n kapstok gaan hang. Nou wat Peter Rollins sê, hy's 'n Ierse godsdienstfilosoof, hy praat van suspended spaces, gesuspendeerde spasies, en hy sê, ons volgelingskap van Jesus Christus is eintlik so 'n gesuspendeerde spasie, 'n ruimte waarin ons al ons aardse identiteite, ons mensgemaakte identiteite, net vir 'n oomblik op 'n kapstok hang, sodat ons 'n nuwe kleed kan aantrek, soos wat Paulus ook in Galasiërs 3 sê. En die kleed wat ons hier aan het, is nie die kleed wat sê dat ons Jood is of Griek is, slaaf is of vry is, man of vrou is nie. Dit sê ons is 'n volgeling van Jesus Christus. Dit is die enigste identiteit wat enigsins sin maak of dalk self saak maak die oomblik wanneer ons in Jesus se ruimte intree. Ons suspend, ons hang al ons ander identiteite op soos wat ons ou baadjies op 'n kapstok hang. En mag ek en jy dit onthou, want so dikwels in ons lewens wil ons stry oor ons aardse identiteite. Dit is die dinge wat ons dink ons afgrens teenoor ander wat anders is as ons. Maar eintlik in Jesus Christus het ons 'n nuwe identiteit, 'n nuwe kleed gekry wat ons van die kapstok afgehaal het en kan aantrek. En dit is een identiteit, Jesus Christus. Mag ons dit altyd onthou dat dit ons grootste identiteit is, nog groter is as al hierdie aardse identiteite. Hemelvader, baie dankie dat U vir ons 'n nuwe lewe kom gee het in U seun Jesus Christus, dat ons in 'n nuwe ruimte kon intree, 'n ruimte waar al ons aardse identiteite nie meer saak maak nie, omdat ons verenig is in een identiteit, in een kleed, in een baadjie, en daardie baadjie sê dat ons kinders is van Jesus Christus, volgelinge van ons lewende Here. En Vader, help ons en lei ons
dat ons nie sal stry oor al die ander identiteite wat ons dink ons van ander afgrens nie, maar dat ons verby dit sal kyk om raak te sien dat ons een gemaak is in Jesus Christus. Ons vra dit alles in die groot en heilige naam. Amen. Baie dankie dat jy uit jou besige dag uit die tyd geneem het om saam met my te kuier. Ons kuier verseker gou weer.